Hier sit ons verskeie fokuspunte, onder andere ons Origins Retreat Center. En van die begin van die jaar af het ons reeds 8 retreats of soortgelyke geleenthede gehad, waarvan een van dit 'n kinderspesifieke retreat was, wat baie uniek was en baie positiewe terugvoer gekry het. Ons is ook opgewonde om terugvoer te gee dat daar 'n donateur is wat aanduiding gegee het dat hy fondse bidplek by Origins spesifiek vir daardie doel gaan inrig. 'N Ander fokuspunt by Invest is in ons gemeenskap, ons uitreik en die invloed wat ons in die gemeenskap het. En omdat ons babahuis by Florida so goed gaan en so suksesvol is, wil ons graag nog so 'n inisiatief in die Zandspruit gemeenskap daarstel. Beplanning is besig rondom dit en finale toestemmings word gekry en ons sal in die toekoms vir julle terugvoer daaroor gee. Ons is besig om saam 'n wonderlike en 'n groot ding te bereik. Wat my verbaas is dat ons nie net baie meer reg kry as ons hande vat nie, maar dat ons eksponensieel geweldig meer bereik. Die Bybel sê een ou kan 10 ouens aanvat, maar 2 ouens kan 100 ouens aanvat. Ons wil vir julle baie dankie sê vir die bydraes vir die West wat ons in staat stel om dit te kan doen. Boonbehalwe die tiendes wat ons bedryfskoste dek, kan ons soveel van hierdie projekte tackle en afhandel. Baie dankie.